Ons lees vanoggend Jesaja 40 en ons gaan dit op die bord wys. Jy kan daar volg, dit is uit die Nuwe Lewende Vertaling. Ek was nou 'n slag lus om 'n bietjie uit hierdie vertaling te lees. Dit is vir my 'n lekker leesvertaling. So as hy hier en daar 'n bietjie verskil van jou Bybel, is dit nie omdat een van die twee verkeerd is nie. Jesaja 40, ons gaan nie die hele hoofstuk lees nie, ons gaan hier en daar 'n paar versies oorslaan. Maar julle sal dit sien op die bord. Troos, troos my volk, sê julle God. Praat sag met Jerusalem. Sê vir hom, sy hartseer dae is verby. Sy sondes is vergewe. Die Here het hom klaar gestraf vir al sy sondes. Luister, ek hoor die stem van iemand wat roep. Bou 'n groot pad vir die Here deur die woestyn. Maak 'n reguit pad vir ons God deur die wildernis. Vul die valleie op. Maak elke berg en heuwel gelyk, elke ruwe plek 'n gelykte, elke koppie 'n vlakte. Dan sal die heerlikheid van die Here bekend word en alle mense sal dit sien. Die Here self het so gesê. 'n Stem roep. 'n Stem sê, roep en ek vra, wat moet ek roep? Roep uit. Alle mense is soos gras. Hulle bekoorlikheid is soos blomme van die veld, gras verdor en blomme verwelk as die Here sy asem daaroor laat waai. So is dit ook met mense. Gras verdor, blomme verwelk. Maar die woord van God bly vir altyd. Boodskapper van goeie nuus, roep vir die tempelberg van die bergpieke af. Boodskapper van goeie tyding, roep hard vir Jerusalem. Moenie bang wees nie, sê vir die stede van Juda, hier is jou God. Die oppermagtige Here kom met heerlike krag en regeer met mag. Kyk, hy bring sy beloning saam, dit is by hom. Hy versorg sy kudde soos 'n herder. Die lammers maak hy bymekaar in sy arms en dra hulle na by sy hart. Skaapoeie met lammers versorg hy. Dan vers 15. Al die nasies van die wêreld is vir hom soos 'n druppel in 'n emmer, soos stof op 'n skaal. Hy tel die eilande op asof hulle geen gewig het nie. Die Libanon se hout is nie genoeg vir offers en sy diere nie voldoende vir brandoffers nie. Die nasies van die wêreld is vir hom soos niks. In sy oë is hulle waardeloos, asof hulle nie bestaan nie. Vers 22. God sit op sy troon bo kan die hemelkoepel. Die mense op aarde lyk vir hom so sprinkane. Hy sprei die hemel uit soos 'n gordyn. Hy sprei dit oop soos 'n tent om in te woon. Vers 25. Met wie sal julle my vergelyk? Wie is my gelyke? Vra die Heilige Een. Kyk op na die hemel. Wie het die sterre gemaak? Hy laat hulle soos 'n leermag uitmarseer, die een ster na die ander, en roep elkeen by sy naam. Met sy groot krag en mag sorg hy dat nie een wegraak of verdwaal nie. Israel, hoe kan jy dan sê, die Here sien nie my moeilikheid raak nie? Hoe kan jy beweer, God weier om na my saak te luister? Het jy nog nooit gehoor of verstaan nie? Weet jy nie dat die Here van altyd af God is nie? Hy is die skepper van die hele aarde. Hy word nie moeg of gedaan nie en niemand kan die dieptes van sy insig meet nie. Hy gee krag aan die wat moeg is. Hy maak die kragteloses sterk. Selfs jong mense raak uitgeput en afgemat. Baie jong mense struikel en val. Maar die wat hulle hoop op die Here stel, sal nuwe krag kry. Hulle vlieg hoog soos arende. Hulle sal hardloop en nie moeg word nie. Hulle sal loop en nooit vermoeid word nie. Ons kyk bietjie vandag na hierdie teksgedeelte deur die bril van vers 1 en 2 veral, waar die volgende staan. Troos, troos my volk, sê julle God. Praat sag met Jerusalem. Die Message vertaling sê, comfort, O comfort my people, says your God. Speak softly and tenderly
toe Jeruzalem. Julle ken seker die ou grappies van die goeie nuus en die slegte nuus. Wat wil jy nou eers te hoor? Nee. So hoor die oom al hoe slegter. En die tannie en die kinders sê al lank al vir hom, papa, jy moet gaan dat hulle jou gehoor toets. Kry vir jou gehoorstukkies. Maar die oom weet, dis 'n duur ding. En hy is verskriklik suinig. Uiteindelik gaan hy nou maar. En hy laat toets sy gehoor. En hy kry die slegte nuus. Oom is amper doof. Die oom se heel eerste vraag is, wat kos die besigheid? En die meisiekie sê vir hom, oom, dit wissel nou baie. Jy kry gehoorstukkies van R100 af tot by R100,000. Die oom sê, bring daai een van R100, laat ons sien. So bring die meisiekie hierdie contraptie in so groot boks. Sy pak die boks uit. Nou sit 'n ding wat lyk soos 'n ou selfoon. Sy hang die ding om die oom se nek en dan is daar nou so 'n draaitjie wat gaan na 'n ander contraptie wat sy so oor sy oor hak. Nou hang die ding daar. Nou sê hy, meisiekie praat met my, laat ek hoor. Nou praat die meisiekie, nou draai, stel die oom die knoppies en goed. Hy sê, maar ek hoor dan nou niks beter nie. Werk die ding ooit? Die meisiekie sê vir hom, oom, ek het vir jou slegte nuus en ek het vir jou goeie nuus. Wat wil jy eers te hoor? Die oom sê, gee maar die slegte nuus. Die meisie sê vir hom, oom, die slegte nuus is, die ding werk glad nie. Maar die goeie nuus is, as die mense jou sien met hierdie ding, dan praat hulle harder. So is goeie nuus en slegte nuus maar deel van die lewe, né? Ek vermoed dat ons lewe maar meestal 'n mengsel is van slegte nuus en goeie nuus. En ons kry interessantheidshalwe, kry ons in ons teks wat ons gelees het, ook 'n hele klompie goeie nuus, slegte nuus wat so langs mekaar lê. Die eerste slegte nuus uit die teks is dit. God se volk was vol sonde. Hulle het hulle rug op die Here gedraai. Hulle het van hom af weggedwaal. En vir baie jare is hulle baie swaar gestraf. Hulle was 70 jaar in ballingskap byvoorbeeld. Dit is die slegte nuus. Die goeie nuus uit die teks uit, God kom sê deur Jesaja, die straf is verby. Dis genoeg, dis klaar. Ek het julle vergewe. Die volgende slegte nuus uit die teks is, die volk het gevoel, God het hulle verwerp. Hy het hulle gelos. Hy steur hom nie meer aan hulle nie. Die goeie nuus uit die teks is, God is besig om na hulle toe terug te kom. Trouwens, hy is besig om vir homself 'n pad na hulle toe te bou. 'n Pad terug na hulle toe. God kom terug op 'n groot pad. En profeet, jy moet dit gaan uitroep, dat almal dit goed hoor. Gaan roep uit, julle God is hier. Hy het teruggekom na julle toe. Julle het gedink hy is weg. Hy is nie weg nie. Hy het teruggekom na julle toe. Julle God is hier om weer oor julle lewens beheer te neem en te regeer met sy groot mag en wysheid. Die volgende slegte nuus uit die teks is dit. Alle mense is soos gras en veldblomme wat vir 'n oomblik blom, maar dan ook vinnig verlep, verdroog en doodgaan. Mense is nietig en tydelik. Dis die slegte nuus. Maar die goeie nuus is,
God is ewig. En alles wat hy sê en beloof, sal vir ewig waar wees. Slegte nuus uit die tekst is dat mense swak is. So skapies en lammerkies wat nie op hulle eie kan oorleef nie. Die goeie nuus is, die Here is hulle herder, wat vir hulle optel en vir hulle dra teen sy bors, na by sy hart. Die volgende slegte nuus uit die tekst is, mense, al die mense op die aarde saam, is vir God soos 'n druppel in die emmer. So stoffies wat op 'n skaal eintlik niks weeg nie. Eintlik waardeloos voor God. Die tekst sê, hy kyk na mense en dan sien hy hulle soos goggaatjies wat op die aarde rondkruip in die stof. Mense is eintlik niks. Maar daar is goeie nuus. En die goeie nuus is dit. God het die hemel en die aarde opgeslaan soos 'n tent, waarin die mense veilig kan woon. Hy het sy skepping voor hulle uitgerol soos 'n piknikkombers, waarop hulle die lewe kan leef en geniet. So belangrik is hulle vir hom. Mense is niks, maar mense is uiters belangrik vir God. Volgende slegte nuus is, mense is maar swak en word gou-gou moeg en moedeloos en magteloos. Ons kragte is min en word al hoe minder. Nie net ou mense nie, selfs jong mense sê die tekst, raak sommer gou-gou moeg. Miskien het jy ook al so gevoel. Hy sê, ek is so tot die dood toe moeg. Ja, dis die slegte nuus. Mense is maar so. Maar daar is goeie nuus. Die goeie nuus is, God is almagtig en hy bly almagtig en sy kragte neem nie af nie. En God raak nooit moeg om God te wees nie. En hy raak ook nooit moeg om ons God te wees nie. En die goeie nuus nog verder is, dat hy van sy krag vir ons gee. Swak en moe mense kan dan sê, my krag en my hulp is van die Here. Ek kan hoog vlieg, want hy gee vir my vlerke van geloof. Ek kan ver hardloop, want ek leef uit sy krag. En so, vriende, is die lewe. Is maar 'n mengsel van goeie nuus en slegte nuus. Slegte nuus laat 'n mens mos nou sug van teleurstelling. 'n Swaar sug. Ag nee. Nie weer nie. Goeie nuus laat jou ook sug. Maar as 'n sug van verligting. Joe, dankie tog. Ek is seker, jy het ook al soos ek, baie soorte sugte gesug in jou lewe. Die soort sug wat 'n mens sug, hang af van die nuus wat jy kry, of het goeie nuus of slegte nuus is. Slegte nuus, laat 'n ou sug en sê, ag nee. Goeie nuus laat jou sug en sê, joh, dankie toch. Slegte nuus voel soos 'n berg wat voor jou lê. Goeie nuus voel soos 'n berg wat van jou skouers afgehaal is. Die profeet Jesaja het maar 'n moeilike werk gehad. God het hom opgesaal met 'n baie swaar opdrag. Is 'n berg van 'n werk. Profeet, jy moet gaan praat met my volk, maar jy moet nie net praat met hulle nie. Jy moet raas met hulle. Want hulle is besig om 'n verkeerde pad te loop en daar kom groot moeilikheid vir hulle. Jy moet vir hulle gaan sê, ek is kwaad vir hulle. Jy moet hulle gaan waarsku. Gaan kondig my straf en my oordeel
oor hulle af. Hy is nie een lekker werk nie. Nou kan julle dink hoe ongewild hierdie dominee van Israel moes gewees het. Al wat hy preek, sonde, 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 straf, straf, straf. Een regte suur ou man. Ek sou verstaan as die volk naderhand nie meer na hom wou luister nie, want hulle wou nie. Ek sou verstaan as die arme man self ook naderhand moeg was vir homself. En vir al hierdie ou swaar neerdrukkende boodskappe, al die slegte nuus wat hy aan mekaar moet bring, hy moes self al moeg gewees het daarvoor. Weet julle van hoofstuk 1 tot 39 in Jesaja, is 95% van die inhoud, is net slegte nuus, is net sonde en Godse straf. Maar dan blaai Jesaja om na bladsy 40 van sy preek, hoofstuk 40. En skielik is het anders. Skielik is daar goeie nuus. Troos, troos my volk. Die twee Hebreeuwse woorde is die woorde nagam, nagam, wat letterlik beteken om diep asem te haal. Nagam, nagam. Nou in die Ou Testamentiese tyd was daar nog nie goed soos bold en italics en onderstreep en goed nie. As die mense in die Ou Testamente ding ernstig wil beklemtoon, dat hulle dit herhaal. Daarom sê die skrywer, nagam, nagam, hoor hier, hierdie is belangrik. Die Here sê, en letterlik beteken, nagam, nagam, haal 'n slag, diep asem. Dis asof God vir sy vuisvoos gestrafte, beproefde volk kom sê, hoor hier, luister, ontspan nou. Haal 'n slag diep asem. Hier is goeie nuus. Die goeie nuus is, die slegte nuus is verby. Die berg van sonde en straf is van julle skouers afgehaal. Sug sommer 'n slag lekker diep. 'N sug van verligting. Jo, dankie tog. God kom sê vir sy volk deur Jesaja, ek maak berge klein. Ek vul die gate en die slote van julle lewens op. Ek maak 'n pad deur woestyne. Ek maak 'n reguit pad deur die wildernis. Dis 'n pad vir my na julle toe en van julle af na my toe. God sê vir hulle, ek maak die topografie van julle lewe gelyk, sodat ons mekaar eye to eye kan ontmoet. En dis wat hy gedoen het met Kerstyd. Hy het die topografie van ons lewe gelyk gemaak, sodat hy tot by ons oog tot oog kon kom. Om God se liefde, God se goeie nuus vir ons te kom bring. Om vir ons ook te kom sê, nagam, nagam, julle God is hier. Ontspan. Goeie nuus. Goeie nuus. Ek het julle sondes alles vergewe. Dis verby. Julle redding is hier. Ek is hier by julle. Sug is sug van verligting. Dankie tog. Die Griekse vertaling van die Ou Testament vertaal hierdie woorde met die woord parakaleo. En parakaleo is dieselfde woord wat die Nuwe Testament gebruik vir die Heilige Gees. Is nogal interessant. En in die Nuwe Testament word die Heilige Gees trooster genoem. Hoor julle? Troos, troos my volk, nagam. Parakaleo.
Die trooster is hier. Die Heilige Gees word ook in die Ou Testament die asem van God, die Ruach Yahweh genoem. En as ek hierdie tekst lees met hierdie agtergrond, dan voel dit vir my so asof God sy eie asem van vergifnis en genade oor sy mense uitsig en sê, Nagam, Nagam, haal maar asem, dit is voorbij. Afbetaalde skuld, afgehandelde verlossing, sig van verlichting, Nagam, Nagam, troos, troos, sig lekker diep, dankie toch. Godse sig oor sy volk is soos 'n koel genadige briesie in die hitte van die stryd. Miskien ken jy dit, die hitte van die stryd. Miskien is jy vandag op een of ander manier in die hitte van een of ander stryd. Dalk 'n stryd met ander mense, of 'n stryd met jouself, of 'n stryd met omstandighede, of 'n stryd met die lewe. Dalk is jy in die hitte van die stryd. En in die hitte van jou stryd kom sig God sy koel genade oor jou uit. Nagam, Nagam, troos, troos, haal asem, jou God is hier, binne in jou stryd, jou God is hier. Dankie toch. En vriende, dis ook ons nou die goeie nuus van die Kerstyd, is dit nie? Jou God is hier. Hier is jou God. Behold your God, sien hom raak. Ons hoef nie meer te wag dat hy dalk eendag gaan kom nie. Hy het klaar gekom. Hy is Immanuel, God wat reeds by ons is. God wat hier is met die goeie nuus. Die straf is verby. Afbetaalde skuld, afgehandelde verlossing. Die sig van God, die Heilige Gees, is reeds oor ons as kerk uitgesig. Hy is in ons, die asem van God, om ons elke dag in die hitte van die stryd te kalmeer. Nagam, Nagam, jou God is hier. Sug maar lekker diep, dankie toch. En dit is lig in die donker. Dit is soos water in die woestyn, dit is krag om te vlieg as jy skaars kan kruip. Dit is lewe uit die dood vir die sterflikes. Verlepte veldblomme wat weer kan blom. Waardelose stoffies en goggaatjies wat nuwe waarde vind in hom. Swak skapies en lammertjies wat opgetel en gedra word aan sy bors naby sy hart. Nagam, Nagam, dit is vrede. Want dit kan ons weet, vriende. Ons God is hier. Luister, Israel. Luister, my liewe mens. Hier is jou God. Dit is die goeie nuus. Dis die beste nuus ooit. Jou God is hier. En deur al die slegte nuus en die goeie nuus van jou lewe, is dit die anker, is dit die finale waarheid. Is dit altyd die goeie nuus. Jou God is hier.
voel sy koel asem oor jou blaas. Nagam, nagam. Sug, dankie tog. Amen. Kom ons doen dit sommer 'n slag. Die sielkundige sê vir ons, as jy gespanne is, dan haal ons al hoe vlakker asem. En dan klop jou hart al hoe vinniger. En dan is dit 'n siklus. Hulle sê, ons moet net leer om bietjie stadiger en dieper asem te haal. En ek dink dis wat die Here vir ons vanoggend wil sê. Nagam, nagam, sug, sug. So kom ons doen dit. As jy wil, as jy nie wil nie, los dit. Maar as jy wil, wil ek jou begelei om net 'n bietjie asem te haal. 'n Paar slae, stadig, lekker diep in. Hou hom so bietjie, dan stadig uit. En nou moet jy jou verbeel, met jou inasem, suig jy die asem van God in jou menswees in. Die goedheid, die koel genade van God, asem jy in, tot in jou diep menswees. En met die uitasem, blaas jy al die ou slegte nuus uit jou lewe uit. Verbeel jou dit vir 'n paar oomblikke. Met die inasem, goeie nuus in, met die uitasem slegte nuus uit. As jy wil, doen dit so 'n bietjie. Dankie Here vir u sagte woorde wat vanoggend oor ons vloei. Help ons Here om hierdie goeie nuus vas te hou. Ook in tye wat slegte nuus ons dreig om te oorweldig. Help ons vashou aan die waarheid van die goeie nuus. En dit Here wil ons veral vanoggend kom bid vir mense op plekke in hierdie wêreld waar dit kan voel dat alle goeie nuus verdwyn het. Dat daar net slegte nuus oorgebly het. Mense wat wonder wanneer die volgende bomme gaan val. Mense wat bang is, weghardloop, wegkruip, verniet. Ons bid vir mense wat nie vrede het nie. Ook vir hulle, Here, wat nie u vrede ken nie. Hulle wat nie in u glo nie, wat nie weet nie. Ons bid dat u deur die Heilige Gees hierdie boodskap van u vrede ook by hulle sal het uitkom. Here, sodat die mensdom sal weet wat u bedoeling is met ons. Sodat die mensdom sal weet dat u die wêreld, alle mense so lief gehad het, dat u seun gestuur het, sodat ons kan vrede hê met u, met mekaar, met onsself. Laat Heer u vrede oor ons daal en oor ons wêreld. Ons bid dit in die naam van Jesus. Amen. Ons sluit af met lied 344. Al drie die versies, 'n pragtige kersttyd lied waar ons ook sing van die Here wat na ons toe gekom het om ons hier te ontmoet met sy vrede en sy liefde. 344, al drie die versies.
Ontvang vanochtend die goeie nuus. Die goeie nuus is, die genade van Jezus Christus was en is en zal altijd voor ons genoeg wees. Die goeie nuus is, die liefde van God was en is en zal altijd voor ons onbeperkt, onvoorwaardelijk wees. Die goeie nuus is, die trooster, die Heilige Gees, was en is en zal altijd nabij in ons wees. Amen. Ons kry geleentheid om die Here met ons offergawes te dien. Spur.